Goeiemôre. Dit is Donderdag 20 Junie 2024 en ek groet julle oude gewoonte hier vanaf die walle van die Groot Rivier. Ek herinner julle net almal aan vanaand se bosberaad wat om 7 uur stiptelik begin en ek gesels met kolonel uh Emile Trudeau en ons gaan kyk na misdaadsyndikaate. Ons gaan 'n bietjie praat oor bende geweld, die rol wat bendes, die zamazamas en so meer almal kan speel en hoe wanorde, chaos en geweld en energie tot hulle voordeel kan wees, maar ook wat se gevare en probleme hou dit dan vir ons in. So dit is dan nou vanaand tydens bosberaad om 7 uur stiptelik interaktief met die lede en skakel betyds in, raak deel van die lekker gespreksforum en volgende week donderdag beloof ook interessant te wees waar ek met 'n volgende lid gaan gesels oor iewat ander sake wat onder meer finansies ook insluit. Maar goed, gister weet ons is president Cyril Ramaphosa ingehuldig as die president van Suid-Afrika en dit in die afwesigheid van die MK party wat nog steeds met hofsaake besig is, wil besig wees. Ek dink egter in die proses is die bus gemis en 'n geleentheid daarmee heen en lyk dit vir ons of daar tog 'n mate van geweld uit die hele situasie uit kan vloei. Maar intussen is die wêreld gelukkig met die aanstelling wat bygewoon was deur verskillende internasionale leiers en veral Afrika leiers wat die inhuldigingsseremonie bygewoon het. Dit dan op die tuisfront terwyl ons dan nou sien dat dinge in Europa nog 'n bietjie erger en erger wil raak met die feit dat die Russiese vredesaanbod eintlik verwerp is met minagting en dan sê die Russiese minister van buitelandse sake Sergei Lavrov sê gaan luister na julle kiesers. En dan kyk ons na die situasie in Frankryk waar daar nou 'n blitsige verkiesing uitgeroep is wat hier ergens in Junie maand gaan plaasvind, vroeg Julie dink ek, is nie presies seker van die datum nie. En Macron versus Marie Le Pen. Macron van sy Renaissance party, Marie Le Pen van die National Rally party. Wat dan nou teen mekaar te staan kom, Marie Le Pen se National Rally het natuurlik in die Europese Unie verkiesings vir Macron se party heeltemal oorskadu. En meningssyfers dui tans daarop dat Macron minder as 40% steun onder die kiesers in Frankryk het, wat 'n baie kans gee vir Marie Le Pen se party, die National Rally, om dan wel aan bewind te kom. Natuurlik is die media daarop uit om dan ook te sê dat dis 'n verregse party, label wat om hulle nekke gehang is, maar dit wil tog lyk asof die kiesers wil praat, asof die kiesers nie saamstem met die immigrasie nie, nie saamstem met 'n magdom van goed wat plaasvind nie en ook nie saamstem met Macron se oorlogsaspirasies in Oekraïne nie. En dit behoort ook 'n baie goeie aanduiding te wees oor wat daar kan
gebeur. The Telegraph van Brittanje is 'n koerant, sê dan ook Frankryk is op die rand van 'n burgeroorlog. En dis 'n baie interessante stelling. Nou, ons het in die verlede ook al gepraat oor die moontlikheid dat burgeroorlog in verskeie plekke in Europa en selfs Amerika tans 'n groot werklikheid word. En die grootste invloed wat dit bevorder is natuurlik die invloed van wettelose immigrante, onwettige immigrante wat die lewens van die eens rustige Europa en Amerika deurmekaar kom krap. Nou, as ons gaan kyk na die Russiese leier Putin se vredesaanbod wat hy gemaak het, moet ons teruggaan na die Budapest ooreenkoms wat gesluit was in April van 2022, so ongeveer 2 maande na die Russiese inval in Oekraïne, het hulle byna 'n ooreenkoms bereik. Inteendeel, hulle het 'n ooreenkoms bereik vir vrede, maar dit was net nie onderteken nie. Ons sien dan toe dat 'n baie windverwaaide Boris Johnson ingevlieg het en vir Zelensky gesê het: "Nee, moet dit nie teken nie. Moenie hierdie vredesaanbod aanvaar nie." Maar volgens daai vredesaanbod moes Oekraïne net waarborg dat onder andere hulle nie 'n NAVO-land sal word nie, dat hulle nie teen die Russiese sprekende burgers in die oostelike provinsies van Oekraïne sal optree nie, en hulle moet die veiligheid van die Russiese inwoners waarborg. Dit was op die tafel. Dis nie aanvaar nie. Nou sluit die aanbod van Putin minder in, want nou is die oostelike provinsies uitgesluit by die vredesooreenkoms of aanbod wat hulle gemaak het. Lavrov wat sê, gaan luister na julle kiesers, want hierdie is waarskynlik die beste aanbod wat julle ooit sal kry. Die Russe aanvaar nou dat dinge vir hulle in die oë van die Weste nie gaan uitwerk. Dat hulle wel afstuur op 'n oorlog, en Rusland sê dan ook hulle is in 'n oorlog nou met NAVO gewikkeld. Hulle gaan dan voort om te sê dat die volgende keer wat hulle 'n vredesooreenkoms aanbied, gaan sake baie slegter lyk, moontlik sonder 'n Kiev daar, sonder 'n Odessa, want reg oor die front van oor 1000 kilometer beweeg die Russe stadig, amper tree vir tree, soos die uitdrukking sê, al meer weswaarts oor Oekraïne. Oekraïne het nie meer die mannekrag en of die militêre vermoë om Rusland te stuit nie, en al die wapens wat die Weste vir hulle gee, plus die F-16's wat inkom, gaan geen verskil maak nie. Daar gaan net 'n verskil kom as die Weste tot die oorlog toetree, wanneer hulle genoegsame troepe neersit. En ek het gister of eergister met julle gepraat rondom die feit dat die NAVO-lande 300 000 troepe op die grens met Oekraïne versamel. Dan moet ons onthou dat Rusland tans sit met 1,3 miljoen troepe in hulle land, 700 000 fisies in Oekraïne. So dis 'n 3-op-1 meerderheid, en dit vir 'n verdedigende mag, dan gaan dit maar baie moeilik gaan. Behalwe as, soos wat kolonel Richard Black gewaarsku het, Amerika inderdaad besig is om 'n eerste aanval te beplan. Maar dan sê Viktor Orban vir ons, hy sê dat dit is duidelik
dat NAVO nie vir Putin ernstig opneem nie. En hy sê dit moet gebeur, want Putin bluf nie. Die gelate houding wat Lavrov openbaar wys ook vir ons dat die Russe het aanvaar dat hulle in 'n wêreldoorlog betrokke gaan wees, 'n eskalerende situasie en selfs moontlik dan in 'n kernoorlog. Hy waarsku die Weste dat Rusland is nie besig om te bluf nie. Maar dis asof die Weste nie wil luister na goeie raad nie, asof hulle nie wil glo wat enige iemand vir hom sê nie, en tog waarsku al die politieke ontleeders oor die volle spektrum, waarsku dan ook dat Rusland totaal en al onderskat word deur die Weste. Maar die Weste beweer dit is Xi Jinping van China en Kim Jong-un van Noord-Korea wat vir Rusland staande hou. Nou, beide Noord-Korea sowel as China het by verskeie geleenthede gesê dat hulle nog geen wapens van enige aard of ammunisie aan Rusland gelewer het. Maar die Weste moet 'n rede vind om dan vir China te kan dwing, om vir China af te dreig en af te pers en in die proses dan ook vir Taiwan te bewapen, en dit wys op 'n geweldige eskalasie. Nou net soos die sekere elemente binne in Suid-Afrika is wat nie hierdie verkiesing aanvaar nie, wil aanvaar nie, sien ons dat daar in Europa dieselfde tipe van hardkoppigheid bestaan van wil nie sien nie, wil nie weet nie, wil nie hoor nie, en dit spel slegte dinge vir ons uit. En soos ek nou die dag gesê het, die twee faktore wat ek dophou, situasie in Europa, Oos-Europa, wêreldoorlog en in Suid-Afrika geweld wat op anargie kan uitloop as die twee hooftekens, en dis hoekom ek dit baie fyn dophou. Dan vandag op ons genadetyd wenke fokus ek so 'n klein bietjie op die geestelike gedeelte daarvan, dit wat jy moet saambring vir jou. Jy moet jou Bybel bring en ander hulpmiddels wat jy gebruik, soos jou dagstukkies, spesiale geskrewe gedeeltes wat vir jou besonderse waarde inhou, wat vir jou moed gee, wat vir jou kan krag gee, wat vir jou hoop gee. Ons moet bid vir wysheid, vir insig en bovenal vir kalmte in hierdie situasie. Dit gaan geweldig traumaties wees op die meeste mense, maar veral op die vrouens en die jonger kinders, en daarom moet ons onsself en ons gesinne en families sielkundig voorberei. Dan moet jy in jou kop jou aksies as die tekens daar is om te gaan groepeer, moet jy dit in jou kop oordink. Jy moet die stappe in jou kop uitleef en jy moet dit herhaal totdat dit instink raak. Dit moet soos 'n roetine van self na vore kom. Jy moet eintlik, wanneer jy alles gedoen het wat jy moet doen, kan terugkyk en sê, hoe het dit nou gebeur? Het ek dit vooraf so ingeprent in myself dat dit amper outomaties gebeur het? En ja, dit is wat ons sal moet doen. En dan glo en vertrou in die leiding en genade van ons Skepper. Dan die baie belangrike woorde in Engels daaronder: God help those who help themselves. Gebed alleen is nie genoeg nie. Ek en jy is die instrumente in sy hand. En daarom is dit belangrik dat ons fokus op dit wat moontlik van ons verwag kan word, ter wille van ons mense, ter wille van ons geloof, ter wille van 'n beter toekoms. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie. Ek is môreoggend terug by julle, en moenie vergeet om vanaand in te skakel by ons bosberaad program
wat om 7:00 begin nie. En weer eens baie dankie dat julle saam geluister het en ons gesels vanaand saam.